As ek een ding kon verander het in my lewe, sou dit wees om vroeër te begin het om te soek na tweede inkomste, of vroeër aanlyn te begin scroll het. Maar die lewe het my toe op die einde gedwing om na iets anders te kyk. So ja, ek is nie vandag spyt dat my vriend my van hierdie program vertel het nie. Want daar is soveel nuwe moontlikhede en dinge wat op my wag, waaroor ek so opgewonde is. Ja, die lewe het onverwagse draaie. Jy sit vasgevang in finansies en jy weet nie hoe om daar uit te kom nie. Nou ons almal is bang en skepties en ek was ook daar. Ek was een van hulle wat so skepties is en was. So ja, as my boodskap dalk met jou praat vandag, as jy dalk vandag moedeloos voel en vasgevang voel, ek wil graag vir jou wat ook so voel, wil ek graag ook vir jou iets stuur. En ek wil vir jou ook help om 'n beter toekoms vir jou en vir jou gesin, vir jou en vir jou toekoms te kan skep. Skryf vir my in die comments gratis, dan stuur ek vir jou my gratis gids. Tot later.